Vanoggend doen ons 'n opsomming oor Openbaring 6 tot 16. Wat is die 7 seels? Wat is die 7 trompette? Wat is die 7 bakke? En wie is die 144.000? Dit en nog baie ander vrae gaan ons vanoggend na kyk. Goeiemôre en baie welkom dat jy ingeskakel het. Ek is bly jy het ingeskakel aan al die paas en al die oupas en al die pa-figure daar buitekant. Geseënde Vadersdag. Ons waardeer julle baie en ons waardeer dit dat julle betrokke is in ons lewe. Ek verlang baie na julle. Ons kan nie wag dat die kerk weer begin nie. Ons hoor die volgende 2 weke is kritiek vir die kerk, vir Kaapstad. En ek wil jou nooi om vanaand in te skakel vir ons bid hier ook, om saam met ons te bid. Ons bid vir ons land, ons bid vir ons regering, ons bid vir die mense in Kaapstad. Kom ons sluit hierdie oop, dan bid ons saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons vanoggend bymekaar kan kom en Here, waar ons na baie belangrike gedeelte in die woord kyk, kom vra ek dat U vir ons sal seën, kom breek dit vir ons oop deur die Heilige Gees. Here, ons weet dat oor die jare daar soveel verskillende sienings oor Openbaring kom ontstaan en Here, miskien is die idee nie dat ons almal moet saamstem nie oor presies wat elke deel beteken nie, maar Here, dat ons sal saamstem oor waarna ons op pad is. En Here, dat ons sal saamstem oor die boodskap van Christus. Kom seën vir ons vanoggend hiermee. Ons vra dit mooi en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons is besig met hierdie reeks wat ons noem The Christian Traveler's Guide to this Broken Galaxy. En dit is omtrent wat Openbaring is. Openbaring is geskryf deur Johannes die apostel en hy skryf dit vir die 7 gemeentes in Klein-Asië, vandag Turkye, en hy het 'n boodskap vir hulle. Hy wil hulle aanmoedig, hy wil hulle bemoedig, maar hy wil hulle ook aanspreek van ons kerke wat agteruit gegaan het, Christene wat lou geword het, Christene wat hulle eerste liefde verloor het. En ek wil hê, terwyl ons deur hierdie reeks gaan, ons is vandag by deel 3, terwyl ons deur hierdie reeks gaan, is daar 'n paar goed wat ek wil hê jy moet onthou. En die eerste ding wat ek wil hê jy moet onthou is, hierdie beelde wat ons sien in Openbaring, die eerste ding wat ek wil hê oor die beelde wat jy moet weet is, dat meeste van hierdie beelde is gewortel in die Ou Testament. So met ander woorde, wanneer jy by 'n beeld kom, die eerste vraag wat jy moet vra is, waar kry ons hierdie beelde in die Ou Testament? Die tweede tipe beeld wat ons kry in Openbaring is beelde wat Johannes verduidelik. Dit kom nie noodwendig uit die Ou Testament uit nie, maar hy sal sê, hierdie beeld wat ek nou vir julle van verduidelik, dit is wat dit beteken, dis waarna dit verwys. Die derde tipe beeld, en dis dalk die moeilikste tipe beeld om te verstaan wanneer ons deur Openbaring lees, is beelde wat hulle 90 na Christus sou verstaan het. Met ander woorde, Johannes skryf vir die 7 gemeentes en hy gebruik beelde en terme wat hulle sou verstaan het en geweet het waarvan hy praat, maar wat ons nie verstaan vandag nie. Nou, daar's 'n paar goed wat ek wil hê jy moet in gedagte hou wanneer ons vorentoe gaan. Die eerste ding wat ek wil hê jy moet in gedagte hou is, hierdie brief is eerste geskryf, Openbaring is eerste geskryf vir die 7 gemeentes. Werklike gemeentes, mense soos ek en jy, gemeentes, predikante wat werklik bestaan het. Johan, as jy net vir ons die sandale kan opwys. So, wat ek en jy moet doen as ons Openbaring lees, moet ek en jy eerste hulle sandale aantrek. Ons moet eers hulle skoene aantrek en dan moet ons sê, wat sou hulle verstaan het as hulle dit lees? En dan moet ons dit interpreteer. Die tweede belangrike ding wat ons vir mekaar moet sê is, hierdie beelde is 2000 jaar oud. So ek en jy moet handskoene aantrek wanneer ons hierdie beelde hanteer en versigtig wees om vir onsself te sê, want dit bring ons by die derde belangrike ding, en dit is, hierdie getalle en hierdie beelde is alles simbolies en het ander geestelike betekenis en ander fisiese betekenis. En daarom moet ons tussen hierdie goed, moet ons die hele tyd vir mekaar vra, wat beteken hierdie goed en waarop dui dit regtig? Nou met dit in gedagte, vandag kom ons by die tema groot oordeel, groot verlossing en groot oorwinning, die 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke. Nou ons gaan 'n paar verse lees uit Openbaring 7 en ons gaan net lees vers 1 tot 9, maar ek gaan eintlik 'n opsomming doen. Ek gaan 'n opsomming doen van Openbaring 6 tot Openbaring 16. So jy kan nou vir jouself sê, ek kan nie in elke ding in detail ingaan nie. Die rede hoekom ek 'n opsomming doen van Openbaring 6 tot 16, want as ek op vakansie gaan, iets wat ek smag na, ek sê nogal vir my vrou, ek wil weer Kreer Wildtuin toe gaan, maar wat ek doen as ek Kreer Wildtuin toe gaan, die eerste ding wat ek doen as ek my vakansie beplan, is ek maak Google Maps oop, en dan sê ek vir hom, ek is Kaapstad, en ek wil hê hy moet my Kreer Wildtuin toe vat, en dan kry ek 'n geheel prentjie van die pad, hy gee vir my langs die kant 'n opsomming van hoeveel tyd dit gaan vat, hoe ver ek gaan ry, hoeveel keer ek moet stop, en hy gee vir my al hierdie belangrike inligting. Nou, ek wil vanoggend vir jou so 'n kaart gee, wat ons Openbaring, die
belangrikste gebeure net vinnig vir jou 'n opsomming gee, as te ware 'n roadmap, om vir jou te sê, hier is die gebeure. Ons gaan nie noodwendig in al die detail ingaan nie, maar ek wil net hê jy moet daai oorsig hê, sodat jy 'n prentjie in jou kop het. Nou, wanneer ons Openbaring 6 tot 16 lees, dan kry ons die 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke. En jy sal sien, dis 3 stelle van 7's en dit het 'n ritme. En in hierdie ritme gaan jy agterkom dat by elke 6ste ene is daar 'n onderbreking. Met ander woorde, ons lees van die eerste 6 seels, dan is daar 'n onderbreking en dan is dit die 7de seel. Dan lees ons van die 7 trompette. Die eerste 6 trompette, dan staan daar 'n onderbreking by die 6ste trompet en dan is dit die 7de trompet. En dan kom ons by, dan is daar 'n groot onderbreking tussen Openbaring 12 en 14. Dit doen ons volgende week. So as jy gewonder het oor die merk van die dier en die vrou en die diere, die see en die aarde, volgende week kom ons daarby. Hou uit, jy moet nou eers net wag tot volgende week. Ons kom net eers nou by die 7 seels, 7 bakke. En dan by die 7 bakke dieselfde storie. Daar's 'n onderbreking by die 6ste bak. En hierdie ritme wat daar is in die 7 bakke, 7 trompette en die 7 seels, nou meng ek dit 'n bietjie op, moet jy mooi oplet, want dit sê iets anders waarop ons moet aandag fokus. OK, maar dit gesê, kom ons lees net. In die middel van hierdie hele storie is daar 'n sentrale tema en deel daarvan is die 144.000. So ek wil 'n bietjie aandag daarop spandeer ook vanoggend. So kom ons lees saam in Openbaring 7 vanaf vers 1 en ons lees daarso: Daarna het ek 4 engele by die 4 hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die 4 winde van die aarde vasgehou, sodat daar geen wind op die aarde, in die land en op die see teen enige boom sou waai nie. Nou onthou, laasweek het ons mekaar gesê, die getal 4 is die getal van die aarde, die 4 windrigtings. So oral waar jy hoor van 4, weet jy dit het te doen met die aarde. So die getal 4 het te doen met die aarde. Vers 2. Ek het ook 'n ander engel van die ooste af sien kom met die seël van die lewende God. Hy het met 'n harde stem uitgeroep na die 4 engele aan wie die mag gegee is om die land te tref en vir hulle gesê, moenie die land en die see en die bome tref nie. Ons moet eers die dienaars van God op hulle voorkoppe merk met die seël. Ek het die getal gehoor van die wat gemerk is. Daar was 144.000. Hulle was uit elke stam en volk Israel gewees. Nou, as jy verder lees, daar sien jy is 12.000 uit elke stam. Ek gaan dit nie nou lees nie, maar dit staan daar 12.000 uit elke stam. En dan vers 9, hierna het ek 'n groot menigte gesien wat niemand kon tel nie. Hulle was van elke nasie, stam, volk en taal en voor die troon van God die lam gestaan. Hulle het wit klere aangehad en daar was palmtakke in hulle hande. Ek sê jou mooi vra om Openbaring 6 tot 16 te lees. Dit sal jou so 20-30 minute vat, net om 'n hele idee te kry van die hele prentjie, maar ek gaan dit vir jou opsom en ek het hier raamwerk vir jou ge-e-pos, so as jy dit later wil gaan doen vir selfstudie, is jy ook welkom. So, ons kom dan nou by hierdie 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke. Nou, baie mense kyk na die 7 seels en die 7 trompette en die 7 bakke en sit dit in 'n lineêre lyn. Met ander woorde, dit volg kronologies op mekaar. Die eerste bak gebeur, die tweede bak gebeur, die derde bak gebeur. Wel, kom ons begin eers by die seels. En as die seels verby is, dan begin die trompette en as die trompette verby is, dan begin die bakke. Maar as jy kyk na die struktuur van die 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke, is dit nie eintlik noodwendige kronologiese volgorde nie. Liewer kyk ons na byvoorbeeld Farao se droom in Genesis 41, wat ons lees uit hierdie droom en die 7 kom ook daarvoor. Hy droom, hy staan op die Nyl se oewer en hy staan en hy kyk na 7 vet beeste. En nou, as koning sal hy tevrede wees van dit verteenwoordige goeie ekonomie. En uit die Nylrivier uit kom daar 7 brandmaar beeste en vreet die 7 vet beeste op, maar hulle bly maar. En toe word hy wakker, was baie ontstel, hy gaan slaap weer en hy kry nog 'n droom, en hy droom, hy staan in die land en daar skiet 7 vet koringare op. En toe kom daar 7 maar koringare wat deur die ooste wind geskroei is en vreet die 7 vet are op en bly maar en lelik. Nou, hierdie 2 drome is een en dieselfde gebeurtenis waarna verwys word. En
Nou, baie mense glo die 7 aparte, die 777's is kronologies, en as jy so glo, is dit oké, ek wil nie met jou stryd daaroor nie, ek wil net hê jy moet jou gedagtes oopmaak, dat dalk is dit dieselfde gebeure wat van ander rigtings af beskryf word. Net soos wat ons lees van Josef wat hierdie droom moes uitlê. En die rede hoekom dit so baie herhaal word, is om die belangrikheid daarvan. Soos Farao ook, hy het die droom 2 keer gekry, sodat hy moet weet, dit is belangrik, hy moet aandag gee. Hoeveel keer kry jy 'n droom en jy gee nie aandag daaraan nie, maar hy kry dit 2 keer, en in hierdie geval kry Johannes die visioen 3 keer. En 3 keer is ook 'n getal van die Here, om hom te herinner dat hierdie is gebeure wat van God afkom. So dis 3 stelle van 7's. Nou oké, nou dat ek dit verduidelik het, nou kan ons dalk verder gaan en kyk na die 7 seels en die 7 trompette en die 7 bakke. So ek gaan dit opbreek, soos ons aangaan, gaan ek jy goed verduidelik, en ek hoop jy is wakker, ek hoop vat net nog 'n slukkie koffie daarso, en warm daai pen op, dat jy kan skryf en maak nota. So, kom ons kom by Openbaring 6 tot 8. So wat ons kry is, ons is hier in die hemel, julle sal onthou, laasweek het ons gepraat, die lam is waardig om die boek te neem, en so, op die kantlyn, die lam kom 18 keer, het 'n pertinente rol wat hy speel. Nou onthou, die lam is die Here Jesus. So wat jy moet onthou, wat sentraal staan in die 7 trompette, die 7 seels en die 7 bakke, is die lam is in beheer. En hy het die boekrol gevat, en is hy wat waardig is om die seels oop te maak, en hy is besig om dit oop te maak, en elke keer as hy 'n seël oopmaak, gebeur daar iets. En dis wat ons lees. So die eerste 4 seels wat oopgemaak word, verteenwoordig 4 perde. En die eerste perd wat uitkom, wat ons sien, die roep uit met 'n knal, en die eerste perd kom uit, en dis 'n oorwinnaarsperd. Dis 'n wit perd, en hy dra krone, en hy gaan aarde toe om oorwinning te kry. Die tweede perd wat uitkom is 'n rooi perd, en hy bring oorlog na die wêreld toe. Die derde perd wat uitkom is 'n swart perd, en hy bring hongersnood na die wêreld toe, en die vierde perd is die dood, en hy bring dood. Nou net gou hierdie sê, hierdie is 'n beeld wat uit Sagaria 1 uitkom, wat God ook sy ruiters, sy oorlogstrydwaans na die wêreld toe stuur, om hulle te straf vir hulle ongehoorsaamheid. So, hier is 'n Ou Testamentiese beginsel, wat die lesers mooi sou verstaan het, hierdie 4 perde, weer eens 4, is die getal van die aarde, hulle moet aarde toe gaan, hulle moet die hele aarde tref, met hierdie, met die oorwinning, en die oorlog, en die hongersnood, en dood. En as jy mooi daar dink, dis basies 'n gemiddelde dag in ons wêreld, van konings wat teen mekaar in opstand kom, mense wat mekaar doodmaak, ons hoor van hongersnood, en jy sal ook hoor, dis nie die hele wêreld nie, is gedeeltes, net soos wat ons maar vandag sien, net soos wat ons die laaste 2000 jaar gesien. Dan kom ons by die 5de seël, en die 5de seël sien ons, in die hemel is al die gelowiges wat doodgemaak is vir hulle geloof, wat gemartel is, hulle roep uit en vra, Here, hoe lank nog voor die einde kom, en die Here sê, wag, dis nog nie, daar's nog broers in Christus wat na julle toe gaan kom, wat ook vervolg is vir hulle, so nog moet doodgaan, ons weet nie hoekom dit uitgestel word nie, maar ons lees dit word uitgestel, en dan kom ons by die 6de seël, die groot dag van die Here, waarvan gepraat word in Jesaja 2 en Joel 2. So hier is die eerste ritme. Ons het 6 seëls gehad, daar's 'n onderbreking, en nou gebeur daar iets belangrik in die hemel. En nou lees ons van die 144.000. So, As ons Openbaring 7 lees, waar ons lees van die 144.000, ons lees die 12 stamme, dan lees ons daar's 12.000 van elke stam. So dis waar die 144.000 kom, dis 12 stamme van 12.000 elk, en dit gee vir ons die 144.000. Nou hierdie beeld kom in Numeri 1 voor, en is 'n militêre sensus. Mense word getel en opgeskryf, om dan 12.000 mense te tel is nie 'n grappie nie, hoor? Jy weet, dit vat jou 'n rukkie om hulle te tel. En dit het in Numeri 1 gebeur, sodat die volk geweet het met wie hulle in die woestyn ingaan, sodat hulle weet as hulle oorlog sou moes doen, wie saam met hulle in oorlog is. So, net daai gedagte in die agtergrond daar. Nou, so, baie mense sê, hierdie is uitsluitlik Jode. En miskien is dit waar baie kinders van die Here verskil, om te sê, maar wie is hierdie 144.000? En as jy sê, hierdie is Jode, dan gaan ek nie met jou stry nie, maar ek het een voorwaarde. As jy wil glo, hierdie is die Jode, wil ek jy moet net vir my sê, jy moet saam met my glo, dat dit ten minstens Jode is, wat Jesus Christus aangeneem het, as verlosser en saligmaker. Want baie mense glo, die tempel gaan herbou word, en die tempeldiens gaan herstel word, en die Jode as te ware, hulle sê dit nie, maar dis die implikasie daarvan, die Jode kan op 'n ander manier hemel toe gaan, as deur Jesus Christus. Met ander woorde, as te ware, asof hulle die hele tempeldiens herstel, hulle het hulle eie priesters, en hulle kan amper met die wet in die hemel inkom, en dan sou die evangelie vir ons niks werd gewees het nie. So dis nie waar nie. As jy glo, hier is werklik Jode,
is dit oké met my? Maar dan moet jy weet, hulle is Jode wat Jesus Christus aangeneem het as verlosser en saligmaker. Dan kan ons verder gaan saam met dit. Ek egter glo nie hierdie is Jode nie. Ek egter glo hierdie is 'n simboliese prentjie wat iets anders probeer sê. Kom ek sê vir jou hoekom het ek 'n probleem dat hierdie Jode kan wees. Die eerste rede is want daar's net 144.000. Nou 144.000 mense klink vir jou dalk baie. As ek nou vat in ons kerk is daar 400 mense, 500 mense en as ons 500 op 'n Sondag is, dan is dit vir my baie mense. Maar 144.000 is regtig nie baie nie. As jy net Brackenfell, Durbanville en Bell wil saamtel, is ons op 190.000. So dis maar net dis regtig min mense. So en dan die feit dat daar net 12.000 uit elke stam is, sê dat dit amper soos 'n vliegtuig is. So hier's 'n vliegtuig, daar's net soveel, daar's net 200 sitplekke. As die 200 sitplekke vol is, dan jammer, jy kan net nie opklim nie. Dis vol en jy moet maar 'n ander plan maak. En dis nie hoe die redding werk in die Here nie. Die Here het nie besluit daar kan net soveel gered word en die res gaan verlore nie. So iewers moet ons vir mekaar gelyk gee dat hierdie is 'n simboliese getal. 144.000, 12.000 uit elke stam is nie 'n fisiese, is nie 'n letterlike getal nie. Dis 'n simboliese getal. Nou 'n simboliese getal waarvan? Voordat ek vir julle dit antwoord, moet ek eers net 2 woorde verduidelik wat belangrik is vir jou om te weet. Die eerste woord is vervolging en die ander woord is verdrukking. En hierdie 2 woorde kry ons in Openbaring en dit het 2 verskillende betekenis. So, vervolging is die wêreld wat die gelowiges vervolg en wil doodmaak, omdat hulle kwaad is vir God. OK, dis vervolging. Hiervan word gelowiges nie gespaar nie. Verdrukking is dit wat gebeur wanneer God die 7 seels oopmaak, die lam die 7 seels, die 7 bakke en die 7 trompette, kom God se straf. Nou jy sal onthou, hierdie is alles 'n beeld van die Ou Testament. Toe die Here die 10 plaae gegee het op die aarde, het Israel deel van die plaag gekry? Nee, hulle het nie. Dit het net oor Egipte gegaan en dit was deel van die wonderwerk dat God het sy volk eenkant gehou en hulle gespaar. Hy het hulle nie saam met Egipte geoordeel nie. Net so moet ons verstaan hierso dat die verdrukking tref net die ongelowiges, maar die vervolging kom van die wêreldse kant af en baie gelowiges gaan doodgemaak word en gaan vervolg word. Nou okay, wie is hierdie Jode? Wel, ek is persoonlik sterk van mening dat dit die Christene is. En hier is hoekom ek so sê. Want as die Here dan nou gaan, die lam gaan en hy merk net die 144.000 Jode. Wat nie deur die, en dan ons het die 2 woorde opgebreek. Die vervolging, dit kom van die vyande af, almal gaan dit kry, maar die verdrukking kom van God af. Dis die straf, die oordeel wat op die aarde kom. As God dan net die Jode spaar, hoekom sal hy die Christene wat op aarde is nie spaar nie? Hoekom sal hy hulle nie merk nie? Hoekom sal hulle getref word deur al die pla en deur al die siektes en al die sprinkane wat kom, maar die Jode, hulle word gespaar? So dit maak nie sin nie. Dit is ook nie God se hart nie. Nou, wie is hierdie 144.000? Wel, ek wil ietsie sê en jy gaan dink ek weer spreek myself, maar ek wil dit as prins doen. Hierdie 144.000 is mense wat aan 3 voorwaardes moet voldoen. Hulle moet werklik besny wees. Ja, jy het my reg gehoor. Hulle moet werklik besny wees, hulle moet werklik kinders van Abraham wees en hulle moet werklik Israel wees. Kom ek gee vir jou 'n paar verse. Johan, Romeine 2 vers 28 tot 29. So kom ons begin by besnydenis. En die vraag is jy werklik besny? Wel, kom ons kyk. Nie hy is 'n Jood wat aan die uiterlike is nie en nie dit is die besnerenheid wat aan die uiterlike aan die liggaam gedoen is. Dis nie Paulus wat praat in Romeine 2. Nee, hy is 'n Jood, wie is 'n Jood? Hy is 'n Jood wat innerlik is en dit is die besnerenheid wat aan die hart gedoen is deur die Gees, nie volgens die wetvoorskrifte nie. So, wie is die Jood? Wie is die ware besnydenis? Die een wat deur die Gees besny is in die hart. En wanneer gebeur dit? Dit gebeur by wedergeboorte. Wanneer ek die Here Jesus aangryp, dan kom besny God my hart en dan is ek 'n werklike besnedene. So die eerste vraag wat ek jou vanoggend wil vra is jy werklik besny? En ek praat nie van besnydenis volgens die Ou Testament nie. Ek praat van besnydenis volgens die Nuwe Testament. Het jy jou lewe oorgegee aan die Here Jesus? Het jy werklik wedergeboorte gesmaak? Weet jy jy's 'n kind van God en weet jy die Heilige Gees is in jou? Wel, dan is jy werklik besny. OK, die tweede ene is wees kinders van Abraham. Galasiërs 3 vers 7 lees ons, julle sien dus dat die wat glo kinders van Abraham is. So is ons werklik kinders van Abraham? Ons is absoluut werklik van kinders van Abraham as ons glo dat Jesus werklik die Christus is, dat hy die lam is wat vir ons geslag is. So weer eens, nie die mense wat sê hulle is kinders van Abraham van geboorte nie, maar hulle wat kinders van wedergeboorte is. Hulle is werklik kinders van Abraham. So, en dan, wie
Wie is waarlik Israel? Wie is waarlik Israel? Galasiërs 6 vers 16 gaan Paulus en sê, almal wat volgens hierdie beginsel leef. Watter beginsel praat hy van? Hy praat van die beginsel van deur om aan Jesus Christus verbonde te wees en oorgelewer te lewe aan hom. So wie is waarlik, almal wat volgens hierdie beginsel leef, is ware Israel. So, wie is hierdie 144.000? Dis die wat waarlik besny is, die wat waarlik Jode is, wat waarlik kinders van Abraham is, wat waarlik Jode is, en dit is die mense wat in Christus Jesus weergebore is. So, dis waar die 144.000 dan inpas, en onthou nie die verskil tussen vervolging en verdrukking. So, wat hier gebeur by die 6de seël is, die lam het al sy volgelinge wat nog op aarde is gemerk, sodat hulle kan weet, hulle is gespaar van die oordeele van die Here. Dis die boodskap eintlik hierso. Die Here kondig sy groot oordeele aan oor die aarde, maar sy kinders, die lam se kinders, die volgelinge van die lam, hulle is gespaar van dit. Ok, en dan blaas die 7de trompet. Onthou nou, die 7de seël word gebreek, jammer. Die 7de seël word gebreek, en dan is ons klaar met die eerste stel van 7's. Nou gaan ons verder. Nou kom ons by die 7 trompette. Nou, wat ek wil hê jy moet onthou wat ek vroeër gesê het is, die 7 trompette, die 7 seels en die 7 bakke is dieselfde gebeurtenis wat op ander maniere beskryf word. En ek gaan aan die einde vir jou sê, so hou net vas dan, gaan op die einde vir jou sê, hoekom dit so in mekaar inpas, en ek gaan vir jou die betekenis daarvan gee. So hou net vas. So nou kom ons by die 7 trompette, dis vanaf hoofstuk 8 tot hoofstuk 11, en ons lees, die eerste trompet word geblaas, en ons verskriklike haal op die aarde, die tweede trompet word geblaas, en is bloed in die see, en die visse sterf, en die mense begin honger ly. Ons lees van die derde trompet, dis giftige water, die mense kan dit nie drink nie, hulle gaan dood van die water. Trompet nommer 4, dis duisternis op die aarde. Trompet nommer 5 is die demoon gedrewe sprinkane, en dan kom ons by die 6de trompet, wat dan die 4 perde is. Nou, pos net gou daar vir 'n oomblik. Ek wil net gou ietsie sê. Jy lees ietsie hier raak. Haal, bloed, giftige water, duisternis en sprinkane. Al hierdie is beelde van die Ou Testament. En ons is terug by Exodus. Die Here wat Farao straf. Die Here wat vir Farao sê, Farao, laat my mense gaan, ek wil my mense terug hê. Hoor jy dit? Dis 'n denkbeeld van die wederkoms. Ek wil my mense terug hê. Maar Farao sê, ek wil nie jou mense laat gaan nie, hulle is my slawe. En hier is hierdie spanning hier, en die Here gee die een plaag na die volgende plaag, na die volgende plaag, om wat te doen. As Farao sy toegee by plaag nommer 2, wat sou gebeur het? Daar sou nie nog plaag gewees het nie. God het nie die plaag gestuur omdat hy lekker kry dat Farao hardkoppig is nie. Die Here wou sy mense hê. So dit was 'n straf gewees. So hou net in gedagte dat hierdie plaag, maar nou kom ons in Openbaring. En hierdie trompette se plaag is op die volgende vlak. Die plaag wat Farao moes deurgaan, dit was eintlik kinderspeletjies teen die plaag wat ons in Openbaring kry. So Johannes doen baie moeite, die visioen wat hy sien in Openbaring, die intensiteit is net op 'n baie hoër vlak as wat ons in Exodus lees. So dis dieselfde plaag, maar die sprinkane is net baie aggressiewer. Hulle steek soos skorpioene, maar hulle maak nie mense dood nie. En dit is net verskriklik en hierdie straf. En jy moet jouself die hele tyd vra, so nou die 7 seels gehad het, nou die 7 trompette, en dit klink asof die wêreld regtig uit mekaar uitval. En jy moet jouself hierdie vraag vra, hoekom doen God dit so? Iemand bel my eendag en sê, Johan, hoekom is God so kwaad in Openbaring? Hoekom is hy so kwaad? Die res van die Nuwe Testament is hy so vriendelik en so liefdevol, maar hier is hy kwaad. En ek gaan nou daai vraag antwoord, want ek wil hê dis 'n belangrike vraag wat ons moet antwoord. Okay, soos by die 6de trompet, die 4 perde kom uit. Dis dieselfde 4 perde waarna verwys word in die 7 seels. Hulle kom uit en hulle doen hulle ding. Nou lees ons dat die Here wil die mense straf. Nou onthou nou net, nê? Ons lees in Exodus dat die Here die plaag gestuur. Wat het Farao gedoen? Farao het spyt gekry. En dan sê hy vir die Here, goed, jy kan jou mense kry. En hy laat hulle stuur. En op die laaste oomblik verhard hy sy hart en sê nee, hulle gaan nie meer gaan nie. Hulle sê lei en hulle gaan nog harder werk. Ok, so hierdie ding speel die hele tyd af. En nou gaan ons terug na Openbaring toe en ons lees dat die mense bekeer hulle nie. Die Here stuur hierdie straf. Hoekom stuur hy hierdie straf? Om hulle op te roep tot bekering. Hy roep hulle op tot bekering. Hoekom? Vra jouself hierdie vraag. Die Here kon alles net tot 'n einde gebring het en gesê, dis nou genoeg is genoeg. Ek sny alles af. Maar intussen speel daar nou 7 seels af. Daar speel 7 trompette af. Daar speel 7. Dis alles genade tyd. Amper soos Noag wat die ark gebou het, dat 70 jaar verbygegaan vandat Noag die ark begin bou het tot hy klaar is. Hoekom stuur die Here nie engele vir Noag om te help nie? Hoekom? Want hy wil nie die oordeel voltrek nie. Hy waarsku, en ons lees, die mense wil hulle nie bekeer nie. Ok, so by die 6de trompet, daar's weer 'n onderbreking. En hierdie keer,
ons het nou die 144.000 gehad, onthou nou, al hierdie beelde hou verband met mekaar. Maar nou sien Johannes 2 visioene. En die eerste visioen wat hy sien 'n tempel, hy moet die tempel gaan opmeet. Maar iets interessant aan hierdie tempel, hy het nie 'n voorhof nie. En dis 'n belangrike ding, want julle moet onthou, in die ou tempel, die voorhof is die plek waar mense wat vriendelik was teenoor die geloof. Met ander woorde, Filippus en die hofdienaar, daai Ethiopiese hofdienaar was nie 'n Jood nie, hy sou kon kom tot in die voorhof, en hy sou daar ook God kan aanbid, maar hy kan nie 'n Jood word nie, hy kan nie deel word van die Joodse geloof nie. Nou, om daai konteks vir jou te sit, so dis 'n plek wat veilig was vir heidene, wat vriendelik was tot die geloof. Maar dan lees ons, Johannes kry baie uitdruklike opdrag, dat hy mag nie hierdie voorhof meet nie. En die rede daarvoor is, want die heidene het dit gaan vertrap. Met ander woorde, asof God gesê het, julle is veilig hier by my, maar hulle het dit gaan vertrap, en hulle het God se genade teruggegooi in sy gesig en gesê, ons wil dit nie hê nie, en daarom kan Johannes dit nie meet nie. Nou, hier's twee belangrike dinge wat hier uitkom. Aan die eerste kant is dat hulle wil dit nie hê nie, maar aan die ander kant is, daar is nie 'n grys area in die geloof nie. In die Ou Testament kon jy vriendelik gewees het teenoor die Here, en jy kon selfs van die voordele van die volk geniet het. Maar in die Nuwe Testament is daar net twee vrae. Is jy in of is jy uit? Is jy 'n kind van die Here of is jy nie 'n kind van die Here nie? Daar is geen grys areas nie. Daar is geen voorhof by die tempel waar jy bymekaar kan kom en sê dis veilig vir mense wat nog 'n bietjie kyk of ondersoek instel in die geloof nie. En hier is beslis 'n oproep ook aan my en jou om te sê, ek moet daai vraag vra. Is ek in of is ek uit? Is ek voluit of is ek nie? Die Here vra nie baie nie, hy vra alles. En dis presies wat hierdie visioen sê. Nou oké, baie mense interpreteer hierdie visioen as deel van die herbou van die tempel. Dat die Here die tempel van die Ou Testament gaan herbou. En ek dink ek het reeds daarna gepraat van die 144.000. Ek het nie so persoonlike verwagting dat 'n tempel gaan herbou word nie. En ek dink in elk geval nie, hierdie teks praat daarvan nie. Ek dink, onthou nou net nie, selfs met Jode, besnydenheid en Abraham se kinders. As jy die hele Nuwe Testament lees, dan sien jy Paulus en Petrus het na hulle self gekyk en het die heidene deel beskou. Paulus maak dit duidelik, daar's nie meer Jood of Griek, vry of slaaf nie. Ons is nou almal een in Christus. En net so lees ons 'n klompie verse. Ek gaan net 'n paar aanhaal. Johan gaan dit nou nie vir ons wys nie, maar Johannes 2 vers 19 en Johannes 4 vers 21, 1 Korintiërs 3 vers 16, Hebreërs 3 vers 6, Hebreërs 3 vers 6 en 1 Petrus 2 vers 4 tot 5. Dis alles verse waarop wys dat die tempel iets anders is as 'n fisiese gebou. Kom ek verduidelik dit so. So, wat was die doel van die tempel? Nou, min mense weet dit, die Here het nie die inisiatief geneem vir die tempel nie. Dawid het gesê, Here, dis nie reg dat ek in 'n paleis bly en u bly in 'n tent nie. So, ek gaan vir u 'n paleis bou en die Here het gesê, okay, dit kan werk, maar jy gaan dit nie bou nie, Johannes volbloed, jou seun sal dit bou. So jy moet verstaan, die tempel was nooit God se inisiatief nie. Dit was die mense inisiatief. Dit was nooit God se eerste plan nie. En toe die profete aangekondig het dat God gaan die tempel herstel en Jesus maak dit van toepassing dat hy is die tempel wat afgebreek gaan word en opgebou gaan word, moet ek en jy verstaan dat ek en jy wat deel is van die liggaam van Christus is die tempel van die Heilige Gees. Ons is nou, en dis wat Petrus sê, die hoeksteen, ek dink is Petrus, die hoeksteen wat God gekies het, is deur die mense verwerp. Die hoeksteen, die boublok, die prinsipaal boublok wat moes gebruik word om die tempel te bou, het die mense verwerp en God het hom gekies en hy bou sy kerk daarop. Ek en jy is die tempel. En dit is in strook met die tweede beeld, die tweede visioen. Die tweede visioen wat ons kry, is hierdie getuies. Hierdie twee getuies, wat doen hulle? Hulle verkondig die woord van God. Hulle verkondig die evangelie. Natuurlik, min mense kom tot bekering en dan kom die dier en maak die twee getuies dood. En die wêreld is bly, en die nasies is bly, want onthou net nie, hulle dien Satan, hulle dien nie God nie. En dan kom God en hy maak die twee getuies lewendig. Nou, die twee getuies word genoem die twee staanlampe. Die twee staanlampe verwys terug na Openbaring 1 en 2 en 3, wat sê die gemeentes is die staanlamp. So die gemeentes is die getuienis. En hier speel Johannes en die visioen op die erge vervolging wat die kerk sou deurgaan. En dit het in daai tyd gebeur. Die Christene was wild en wakker doodgemaak. Jy het self gesien hoe die apostels doodgemaak is en hoe die Here die kerk weer gehelp het om aan die gang te kom. En eers omtrent hier by Constantyn het die kerk mooi wortel geskiet en kon dit aan die gang kom. Okay, nou,
Let nou gou op, ons is by daai ritme. By die 16 was dit gebreek. Ons kom by die 7 trompet, die 7de trompet word geblaas en ons lofprysing in die hemel. Almal is bly en nou wil ek hê jy moet gou die ritme hoor. Die eerste vers, na die 7 seels, toe gebeur die volgende vers. In Openbaring 8 vers 5 lees ons daar het donderslae, drenings en weerligstrale en aardbewings gekom. Dis na die 7 seels. Nou is ons aan die einde van die 7 trompette. Nou lees ons in Openbaring 11 vers 19, daar het toe weerligstrale, drenings, donderslae en 'n aardbewing en 'n groot haalstorm gekom. Hoor jy die ritme? Hoor jy die ritme? Jy gaan dit nou hoor by die 7 bakke ook. OK, so, nou is ons klaar met die 7 seels, ons is klaar met die 7 trompette, en nou is daar 'n baie groot onderbreking. En hierdie baie groot onderbreking is eintlik die middelpunt van al hierdie gebeure, hierdie is eintlik die groot waarskuwing vir die kerk. En daaroor gaan ons volgende week praat. So jy moet nog 'n week wag. Hierdie is eintlik die middelpunt van die Openbaring, hoofstuk 12, 13 en 14, wat eintlik belangrik is, waarop ons gaan fokus, maar volgende week praat ons daaroor. Ek wil nou kom by die 7 bakke. Die 7 bakke lees ons in Openbaring 15 en 16, en ons lees weer eens, dieselfde gebeur. Die eerste bak wat gebeur is, daar sere wat op die mense uitgegooi word, die bakke word uitgegooi, die see word bloed, dis hongersnood, die visse vrek, daar word see in die vars water gegooi, so die mense kan nie besproei nie, hulle kan nie water drink nie, dan bak 4, die son val op die aarde, en dit verskroei 'n klomp mense, en bak nommer 5, die donkerte. Weer eens hoor jy Exodus se pla wat na voorskyn kom, en onthou die rede daarvoor, onthou die rede met die 7 seels, met die 7 trompette, en die 7 bakke, alles is presies dieselfde. God gee nog genadetyd. Jy moet dit nie lees as God is kwaad en hy wil die mense straf nie. Ek het al mense gehad wat die Openbaring uitklaar en dan lyk dit vir my asof hulle dink God is bly om mense dood te maak. Hier is nie wat hier gebeur nie. Hier is die uitrek van die oordeel om vir die mense te sê die einde is naby. Julle moet regmaak met God, julle moet julle bekeer. God wil julle red. Natuurlik, dit wat ons lees, is sien ons dat die mense net nog harder word teenoor die Here. En dit bring ons by bak nommer 6, dan lees ons dat die Eufraat word droog en die konings van die nasies kom saam en hulle sê hulle gaan oorlog voer teen die lam en teen God se mense en dan kom hulle by hierdie vlakte in die noorde van Israel wat Armageddon is. Nou Armageddon is 'n bekende vlakte wat in die Ou Testament waar daar baie oorloë was in die Ou Testament, maar wat die ding is, as God saam met die volk was, het hulle gewen. En hier is die belangrike ding, dat hierdie stryd, hierdie oorlog gaan niks beteken nie, want dit word op God se terme gedoen en God is altyd die oorwinnaar. Nou dis 'n bietjie van 'n spoiler alert, want dit kom nou later aan uit, maar hou dit net in gedagte. Dan kom ons nou weer, onthou ons het nou gepraat van daai ritmes, die 7de bak word dan uitgegooi en dan word daar hardop uitgeroep, dis verby, die einde is hier. So ons het 7 seels gehad, ons het 7 trompette gehad, ons het 7 bakke gehad en hy eindig dieselfde. So in 8 vers 5 lees ons, daar donderslae, drenings en weerligstrale en aardbewings gekom, dis na die 7 seels, na die 7 trompette lees ons in 11 vers 19, daar het toe weerligstrale, drenings, donderslae en aardbewings en groot haalstorm gekom, en aan die einde van die bakke lees ons in 16 vers 18, toe het daar weerligstrale, drenings en donderslae gekom. So, hierdie 7 trompette, die 7 seels en die 7 bakke, is 3 verskillende visioene wat dieselfde gebeurtenis beskryf. Om te sê, die oordeel van God bou op. Elke keer raak die intensiteit meer. Elke keer word die oordeel wat uitgespreek word meer. Nou, wat is dan nou die betekenis van die 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke? En dit wil ek graag vir jou verduidelik. Hier is nogal baie kosbaar. So, wat was die 7 seels? Dit het gegaan oor die boekrol. As ons praat oor 'n boekrol wat met 7 seels is, dan is dit 'n boodskap. Daar was 'n boodskap wat verkondig moet word. Ons lees dat Johannes moes hierdie boek later aan geëet het. Dit was soet in die mond, maar dit was bitter in die maag. Wat moes hy daarmee gaan doen het, lees ons? Hy moes dit gaan verkondig het aan die hele wêreld. So die eerste 7's gaan oor die boodskap wat verkondig moet word. Die tweede stel 7's is die 7 trompette. Trompette hou verband met oorlog en oordeel. So met ander woorde, aan die eerste 7 seels gaan dit oor die boodskap wat verkondig moet word, die 7 trompette gaan oor die oorlog en die oordeel wat op pad is, en die 7 bakke wat uitgegooi word, is dan die uitvoering van daai oordeel. Die 7 bakke is die oordeel wat uitgevoer word. So dis die 7 seels, 7 trompette en 7 bakke, maar is een en dieselfde gebeurtenis wat verduidelik word. Nou, hoekom? Hoekom word dit so gedoen? En dit het ek nou die hele tyd vir julle oor en oor gesê, dit is, want God stel die oordeel nog 'n bietjie uit.
Hy roep hulle finaal op tot bekering. Hy roep die wêreld finaal op tot bekering. Hoekom anders los die Here sy kinders op die aarde, dat hulle vervolg word, dat hulle doodgemaak word? Ons gaan dit nou daai paar verse ook lees, dat hulle verskriklik vervolg was in daardie tyd. Hoekom los die Here hulle om vervolg te word? En die enigste rede daarvoor is, want hy wil hê, soos wat Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het vir my en vir jou sondes, se bloed van die kruis af my en jou oproep tot bekering, is die sterwe van die apostels in die vroeë kerk het vir die wêreld gesê, dit waarvoor hulle sterf. Wie sal nou sterf vir iets wat nie waarheid is nie? Wie sal nou sterf vir 'n Christus wat nie bestaan het nie? Elke keer wanneer hulle iemand ontvel het en sy kop afgekap het en 'n spies deur hom gesteek het, om in die brand gesteek het, om versmoor het, en wat hulle ook al alles gedoen het, elke keer wanneer hulle dit gedoen het, moes hulle gesien het, hierdie persoon glo regtig en die Heilige Gees kon die oortuigwerk doen. OK, wat is die boodskap van vandag? En dis waarmee ek wil afsluit, want volgende week is die grootte. Ek weet jy gaan dalk weer moet gaan luister na hierdie boodskap, want ek het baie inhoud vir jou gegee in 'n baie kort tydperk. Maar ek wou net vir die kaart uiteensit, dat jy sien, ons is hier, en dis waar ons op pad is, dis die hele prentjie. Jy kan nou later gaan lekker induik en indelf in die detail. OK, eerste ding wat ek wil hê jy moet weet hier is, die lam word 18 keer genoem hierso. Hy's in beheer, hy's almagtig, en hy red mense. En dis die onderliggende boodskap van hierdie oordeel. Nou, wat moet ons vandag daarmee doen? Wat is die boodskap vir ons? 3 waarskuwings en 1 herinnering. Die eerste waarskuwing is ek en jy moet volhard deur vervolging. Nou, ek en jy gaan nie deur die vervolging nie. Onthou, daar praat net van die 2 kandelare. Hoekom word daar net gepraat van die 2 kandelare, wat die 2 getuienisse wat doodgemaak word? Want al die kerke word nie vervolg op een slag nie. Net soos wanneer daar 'n plaag kom, net 1/3 word getref. Nie almal word op een slag getref nie. En net so het ons hier ook, nie almal gaan deur vervolging nie. So ons gaan nou deur 'n tyd wat ons dalk nie vervolg word nie, maar dalk gaan jy deur 'n tyd van vervolging. Openbaring 13 vers 9 tot 10 lees ons, as iemand bestem is om doodgemaak te word, sal hy doodgemaak word. Hier het die gelowiges volharding nodig. Net so moet ek en jy weet, wanneer ek en jy deur 'n tyd van vervolging gaan, moet ons juis volhard. Daar's baie mense wat hulle geloof uitverkoop het, want hulle sê dit is te moeilik. En daai mense sal nie gered word nie. En dis 'n waarskuwing vir my en jou. Wie volhard tot die einde toe, sal gered word. Waarskuwing nommer 2. Ek en jy moet 'n waardige lewe leef. Ons lees in Openbaring 7 vers 14, hierdie mense wat wit klere aan het, wie is hulle en waar kom hulle vandaan? En dan kom die antwoord, dit is die wat uit die groot verdrukking kom. Hulle was daar, hulle het dit gesien gebeur. Hulle het hulle klere gewas en wit gemaak in die bloed van die lam. Met ander woorde, hulle het hulle klere nie vuil gemaak nie. Toe hulle gered was, het hulle besluit, hulle is klaar met sonde, hulle gaan nie terug na sonde toe nie. En dis die goeie nuus wat ons verkondig. Jesus het gesterf om ons juist te red van onsself, om ons te red van 'n sondige lewe. Ons kan nie terug gaan soontoe nie, en daarom moet ek en jy hardhandig werk met sonde in ons lewe. Waarskuwing nommer 3, die lam se oordeel oor die wêreld is op pad. En hoekom is dit 'n waarskuwing vir my en jou? Ons is dan gered. Ons word nie eens geraak hierdeur nie. Dit is 'n waarskuwing vir my en jou, want jy het 'n broer wat dalk nie die Here ken nie. Jy het dalk 'n suster wat nie die Here ken nie. Jy het dalk 'n oom of 'n tannie of 'n ma of 'n pa of 'n buurman wat nie die Here ken nie. En Spurgeon het gesê, as ek my studente vir 3 minute in die hel kan hou, dan sal hulle vir die res van hulle lewe nie stil by oor die evangelie nie. En hierdie oordeele word aan my en jou beskryf. Dit word nie vir die wêreld gesê nie. Ons gaan nie na die wêreld toe en dreig hulle met die oordeel wat kom nie. Ons vertel hulle van Jesus Christus wat gesterf het. En dis die goedheid van God. Romeine sê, besef jy nie dat God jou deur sy goedheid wil red nie, maar ek en jy die waarskuwing dat dit is die verskriklike voorland vir mense wat nie Jesus Christus ken nie. En ek en jy moet 'n dringendheid hê om die evangelie te verkondig aan 'n verloorgaande wêreld. En dit bring ons dan by die laaste ene. Onthou, ek en jy het 'n missie. Openbaring 10 vers 10 tot 11 is daai mooi verse, en hiermee wil ek afsluit vir my en vir jou om ons uit te daag. Ek het toe die boekie uit die hand van die engel gevat en het opgeëet, en in my mond was dit so soet soos heuning, maar ek het dit ingesluk en dit het in my maag bitter geword. Toe het hy vir my gesê, jy moet weer God se boodskap aangaande baie volke, nasies en talle konings gaan verkondig. Nou, hier is die ding. Ek en jy het 'n boodskap om te verkondig. Ek en jy, ons vat die evangelie, dit was soet vir ons gewees, dit was soet in ons mond, en ek en jy moet dit sluk. Johannes moes dit deel maak van homself, dit moes in sy hele DNA en in sy hele wese ingeweef is. Wat is hierdie boodskap? Jesus Christus wil mense red. Jesus Christus is die lam wat gesterf het vir my en vir jou en vir die wêreld daar buite. En God is nie eksklusief nie, hy hou nie redding vir homself nie. Die rede hoekom daar 7 seels en 7 trompette en 7 bakke is nie om vir ons te staan en sê, jippie,
hulle word doodgemaak nie, dis glad nie die ding nie. Dit moet 'n angstigheid en 'n dringendheid by my en jou opwek om te sê, hoor die ouens, hierdie wêreld gaan verlore en ek en jy moet 'n boodskap verkondig. En daarom vriende, daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet versigtig wees wat ons op Facebook en wat ons op Twitter deel. Ek en jy kan nie lyk soos hierdie wêreld nie. Ek en jy moet die hoop gee van Christus. Dis die enigste kans wat hulle het. Ek en jy is die enigste kans. Ek weet nie, dink gou aan daai broer van jou wat nie Jesus ken nie. Dink gou vir jou aan daai ma of pa of vriend van jou. Jy is sy enigste kans. En hierdie 7 bakke, hierdie 7 seels en die 7 trompette is 'n waarskuwing vir my en vir jou om te sê, daar kom 'n einde aan alles. Daar kom 'n einde aan alles en hulle reken op ons om hulle te vertel van Jesus Christus. Ag vriende, hiermee sluit ek af. Ek hoop jy's uitgedaag. Ek hoop jy kry die dringendheid van Openbaring wat Johannes in sy hart gehad het toe hy geskryf het vir die 7 gemeentes om vir hulle op te roep om te sê, word wakker en staan op en los die lougheid en kom terug na jou eerste liefde toe en dien die Here voluit. Ag vriende, ek kan die hele dag aangaan, maar ek moet nou hier stop. Volgende week praat ons oor die merk van die dier en die vrou en die draak en ek is baie opgewonde daaroor. Ek sien uit om met jou daaroor te gesels. Maar hier sluit ons af. Mag die Here vir jou seën. Mag die Here vir jou seën met 'n dringendheid deur die Heilige Gees om mense te vertel van Jesus al word jy vervolg daarvoor. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons kan saam bid. Here, dankie vir Openbaring. Dankie dat die boodskap ons so aanspreek en oproep tot hierdie oorlog, maar Here, nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte in die lig. En ek kom vra, Here, soos ons deur Openbaring gaan, breek die woord oop in ons harte, dat ons dit werklik sal verstaan en dat dit relevant sal wees vir ons vandag. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons loof en prys die Here saam met Kenneth en Karen. Wie regeer en wie is in beheer? Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle Heer wil ek bring. En hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. En lig jou hande na bo, sing halleluja, gier aan hoog. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hoog. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. En elke knie sal buig, elke tong sal getuig, en hy die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan, kom sê, en lig jou hande na bo, sing halleluja, gier aan hoog. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hoog. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gier aan hoog. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hoog. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Kerk, kom ons sing saam, en lig jou hande na bo, sing halleluja, gier aan hoog.
Halleluja, ons koning kom en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op God. Halleluja, ons koning kom. Hy kom om ons te haal, ons koning kom. Ons koning kom. Hy kom om ons te haal. Amen, amen. Vriende, ek hoop jy tel dit op, wat in my hart is wanneer ons Openbaring doen. Vir die laaste 1000 jaar het die kerk in elke generasie gedink Openbaring is net vir hulle geskryf, asof die vorige generasies eintlik uitgesluit is uit Openbaring uit. Maar ek dink ons doen baie beter as ons teruggaan na die oorspronklike kerk en vra wat sou hulle verstaan het en uit hulle skoene uit dit interpreteer. Mag die Here vir jou seën, mag die Here vir jou bemoedig in hierdie tyd wat dit moeilik is en ons wonder en onseker is, dat jy jou sekerheid in Jesus Christus, die geslagte lam, die een wat lief is vir jou, wat vir jou gesterf het, dat jy jou sekerheid in hom sal kry. Die Here seën vir jou. Amen. Hallo mama! Hallo mama! Hallo! Wat doen? Happy birthday! Happy 4th of July! Nee, ek dink julle het dit verkeerd, hoor. Ek dink julle het dit verkeerd. Ek dink dit is iets anders. Dis nie my verjaarsdag nie. Kom ons kyk na die kamera en dan trodeer julle weer. Gelukkige? Happy! Gelukkige! As dit nou ons het kon inbars om te sê gelukkige Vadersdag aan al ons paas. En toe dink ek, wat gaan ek vir hulle gee? Wat kan ek vir hulle lees? En hierdie was 'n anderste tyd, 'n moeilike tyd. So dit is dat ek wil ons paas kom bemoedig, want ons is baie lief vir hulle. En ons maak regtig staat op hulle en hulle moet die voortou vat en hulle moet leiding neem. En so ek het besluit, ek wil baie graag vir al die papas Josua 1 vers 9 kon lees, net om julle te bemoedig. Dit kom uit ons harte uit, ons is lief vir julle en ek wil hulle net seën daarmee. So Josua 1 vers 9 sê, al die papas, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want die Here, jou God, is by jou oral waar jy gaan. En dit kom uit ons harte uit. Ja. Ons is lief vir ons vaders en ons papas en ons oupas. En so ek hoop julle word daar vir die dag. Ek hoop regtig so. Ek hoop ook so. Bedaar vir hulle, geniet die dag en 'n geseënde dag van almal. En sê weer, Gelukkige Vadersdag! Okay, bye. Bye.